In die Tonnel cricketnuus, en dit is die eindstryd van die toetskampioenskap wat gespeel word by Lords in Engeland. Groot wedstryd, dit begin Woensdag in Londen. Dit is Suid-Afrika se Proteas, dis die manspan wat speel teen Australië. Groot wedstryd en dit is 'n paar interessante feite van die wedstryd. Dit is 'n eenmalige toets, dit is soos hulle in Engels sê 'n once-off, en 'n paar faktore om in ag te neem wat interessant is. Hulle speel natuurlik op 'n neutrale veld, dis nommer 1, en dit is Australië en Suid-Afrika wat in Londen speel. Dan tweedens, hulle gaan met 'n Duke bal speel. Die Duke bal word gebruik in Britse kondisies of deur Brittanje in Engelse ligas en vir Engeland se toetsspan gebruik. Ironies genoeg gespeel Suid-Afrika en Australië beide met die Kookaburra bal. So hulle gaan op 'n neutrale veld te speel met 'n bal wat hulle ook nie eintlik gewoond is nie, maar wel gewoond is as hulle teen Engeland speel. So dit is een interessante faktor daar by Lords en die spanne gaan eers met die loting bekend gemaak word. Albei het 'n groepe van 13 aangekondig. In Australië se kant sal hulle by die loting nog voor die loting besluit word in die openingskolwers veral wat hulle gaan besluit tussen Sam Konstas of Marnus Labuschagne. Een van daai twee gaan dit waarskynlik nie maak nie of gaan uitgelaat word, en dan by die bowlers vir Suid-Afrika moet hulle kies tussen Lungi Ngidi en Dane Paterson. So dis 'n interessante wedstryd wat gaan plaasvind. Dis 'n 5-dag toets en dit is die weer op die dag 1 Woensdag is mooi weer in Londen. Donderdag en Vrydag dag 2 en 3 is daar effens reën in die middag. Nie te erg nie, en dan is dit weer mooi die naweek. So daar's genoeg son wees vir 'n 5-dag toets om 'n uitslag te lewer. So dit is 'n groot wedstryd wat op pad is. Die Suid-Afrikaanse manspan, die Proteas, wat speel teen Australië, die finaal van die toetskampioenskap.